Risikoklassifikasies help organisasies om risiko's te kategoriseer en te prioritiseer gebaseer op hul aard en potensiële impak. Hierdie raamwerk versterk organisatoriese fokus op sleutelrisikogebiede. Strategiese risiko's beïnvloed langtermyndoelwitte en behels dikwels markmededinging en reputasie. Operasionele risiko's hou verband met daaglikse aktiwiteite, soos produksieonderbrekings. Finansiële risiko's het betrekking op kapitaal, likwiditeit en ander monetêre faktore. Nakomingsrisiko's spruit voort uit wetlike of regulatoriese vereistes en potensiële oortredings. Omgewingsrisiko's behels natuurlike gebeurtenisse en eksterne omgewingsinvloede. Tegnologiese risiko's dek kwessies soos kuberveiligheid en databestuur. Doeltreffende risikoklassifikasie stel organisasies in staat om hulpbronne meer doeltreffend toe te ken. Die klassifisering van risiko's volgens tipe verseker dat die mees kritieke risiko's gepaste aandag kry.